reg die hierdie siltrukkie. Ja. Jy weet, nou daar's 'n groot verskil tussen silt in harties en daar's 'n verskil tussen silt in val. Hy nie bol die water slaan, dan moet hy fisies en dan kom gewoonlik so 'n stukkie water weer uit. Ek kan nie vir jou sê daar's reg en verkeerd om dit nie. Ek sien net hoe ek voel daaroor. Ek dink net wanneer dit dwarswinde is, so ek eerder wegbeweeg. Ek vat eerder die gebarste vingers. Ja, ek daai afgebreekte vinger wat niks voel nie. En nou moet jy nog gooi ook en jy voel nie die lyn nie. So nee, ek is baie gemaklik. Welcome to another episode of the Original Podcast with me, your host, Sakkie van die Kerk. Alright, welkom by nog 'n episode van the Original Podcast. Ons het vanoggend vir julle weer 'n propvol episode beplan. Ons is nou nie seker waartoe hierdie podcast heeltemal gaan nie, maar ons gaan maar kyk. Ons het 'n paar topics wat ons wil bespreek. Ons het 'n paar topics van die luisteraars wat ons gaan 'n bietjie gaan aanraak. So ja, maar voordat ons verder gaan, Dad, welkom by nog 'n episode. Dankie Tannie. Tannie. Dankie Sak. Dankie Sak. Ek het al my tande terug. Dis wat ek was te vinnig met die tande. Ek het al my tande terug en ek kan daarom vanoggend weer smile en ek kan praat en ja nee, dit was maar verlede week bietjie rof geweest. Ek het vir die wat nie weet nie, ek het Sondag aand langs die vuur gestaan en 'n choppie eet. Het ek daai choppie so by toe breek die helfte van my voortand so af. En nou ja, toe sit 'n probleem, toe sê ons goed, ons sal kyk of ek dit Maandag gefiks kan kry en Dinsdag oggend rekord, toe sê tandarts nee, eers Dinsdag. Maar ons was met vakansie en toe is dit nou Dinsdag oggend wil probeer, toe is daar net nie data nie. Daar's net nie sein nie. Ek het toe later die dag uitgevind dat per toeval dat die oort die wifi kode wat hulle vir gegee het, hulle net opgestel tot Maandag toe. Hulle het gedink ons is net daar vir naweek. En hulle moes toe die kode net weer reinstel en ja, dis toets die probleem opgelos. Maar toe sit nou so doen dit te laat. So ek is jammer ek het julle gedrop verlede week. Dit is bietjie buite my beheer gewees, maar gelukkig weet ons Lappies is maar geduldig gehou. Hy het 'n week lank gewag vir hierdie episode. Maar ja, nou uit die aard van die saak uit was hierdie episode beplan vir verlede week. Maar ons gaan nie hierdie opportunity laat gaan nie. So ons het nou maar net uitgestel met 'n week. Oom Lappies, welkom terug by the Original Podcast. Dankie Sakkie. Môre Barry. Ja, so vir die van ons gaan nou nie in vandag se episode te ver in Oom Lappies se geskiedenis ingaan nie. Vir die luisteraars wat nie Oom Lappies ken nie en wat bietjie meer wil weet, kan gaan kyk op sy eerste episode wat ons gedoen het. Hierso ons het dit so is lekker 'n paar maande terug. Dink as ek nou al wat 5, 6 maande terug wat ons daai episode gedoen het. Hoe lank terug was dit, hè? Dit was seker maar 5 of 6 maande. 2-3 maande. In elk geval, ons het die eerste episode het ons met Oom Lappies genoem en toe ons nou daar is, toe het hy nou vir ons mooi verduidelik van sy hengelgeskiedenis en wat hy alles al bereik het. En ek is seker van die kennis gaan hy vandag vir ons bietjie weer oordra. So ek is opgewonde om te hoor wat hy sê. Maar voordat ons verder gaan, ek net gou voordat ons in die episode gedeelte gaan, het ons net gou twee administratiewe goed wat ek net gou wil bespreek. So ons het nou die naweek wat kom die 10de Augustus by Bloupan het ons die Vergooi Kliniek met Oom Johan Bekus. Alles is 'n go. Alles is gereël, alles is hopelik in plek. Dad, hoe laat doen ons dit? Sakkie, ja, ek net vinnig 'n bietjie van 'n regstelling. Dit is nou wel net tegnies. Maar is nie 'n vergooi kliniek nie. Dit is net 'n gooi kliniek. Gooi kliniek. Ons sal jou gooi hulle ver. Ja, maar daar's mense wat soheen toe gaan kom wat jy sukkel wat nie. So ons gaan jou probeer help om te kyk of ons vir jou probleme kan uitsort en jou kan help om bietjie beter te gooi. Ons sal uit die aard van die saak sal vroeg die oggend daar wees om 'n area vir onsself te reserveer. Maar die ding is amptelik geskeduleer vir van 9:00 tot 1:00 toe. Ja, so Johan Bekus gaan daar wees, hy bring 'n klomp van die stokke en goed saam en ons gaan sommer net gooi en ons gaan 'n paar ander mense by ons sê, ons weet nog nie presies wie almal wel gaan opdaag op die ouend nie. Maar daar sal nog 'n klompie mense wees wat kan help met die gooiery, maar Johan is maar die sê nou maar die myn peanut in die pakkie en dan gaan ons daar gooi. Die mense kan maar
hulle kos en goed by huis los, ons sorg daar vir worse rolletjies wat daar te koop sal wees, ten bate van een van die skole. Dit is vir ons 'n liefdadigheidsding wat vir ons na in die hart lê. So ja, een van die skole is daar, hulle kom worsbroodjies en koeldrank verkoop. So ons gaan definitief hoop ons om hulle ook so 'n bietjie te kan help daarmee. Ja, so die mense moet nou maar net onthou, hulle kan hulle eie stokke en goed bring. Ons sal daar sal self stokke en patrolle en goed wees, maar as jy jou eie kiet wil bring om met jou eie kiet te gooi, laat hom Johan kan kyk na jou wat jou kiet is en as daar probleme is, dan kan hulle jou uitsorteer met dit. Wat die worsrolletjies ding betref is ons het nou soos my pa nou sê, ons het nou met hierdie skool het ons nou maar ding, dit is glad nie met die skool nie. Die skool is nie fisies betrokke nie. Dit is met een van die onderwysers van die skool. So die geld wat ons gaan maak uit die worsrolletjies uit, gaan glad nie na die skool toe nie. Dit is hulle het 'n kosprogram, 'n program waar hulle vir die kinders kos gee in die oggende of een keer 'n dag vir hulle nou maar kos gee. Dit is glad nie met die skool te doen nie, want die geld wat na die skool toe gaan na ander rekeninge toe vir krag en elektrisiteit en goedes. So ons wil nie dit in met die skool doen nie, ons doen dit saam met 'n onderwyser wat daai kosprojek hanteer. Ons ondersteun hom nou al 'n geruime tyd, Jean Hengel saam met ons. Dis iemand wat ons regtig nou maar ondersteun. Die worsrolletjies 100% van die geld wat ons maak uit die worsrolletjies uit gaan alles net so vir die skool. So van Original Mooties en Original Podcast sponsor ons al die worsrolletjies, al die wors, al daai goed sponsor ons. So die geld wat hulle maak, wat hulle genereer uit die dag uit, dit alles gaan net so vir die kinders. So ek dink dis sommer net ietsie wat ons net wil bylaas net om die dag net vir ons 'n bietjie meer spesiaal te maak. Ons probeer nou maar soos by Pasie, ons gaan probeer om 'n paar ander mense daar te kry. Ons probeer om Lappie se arm te draai om Saterdag 'n draai te kom maak. Ons sal dalk probeer om Finadien aan sy vernuwenhuisin te kry. Wat dalk van die dames kan help, so as jy jou vrou wil saambring, kan jy haar saambring. Ek is seker van as ons Finadien kan kry om ons te join. So ons sê hulle 'n bietjie kan help. So ja, ek dink dit gaan 'n lekker insiggewende dag wees. Ek dink gaan ook sommer net 'n lekker kuierdag wees en julle gaan 'n paar van die ouens kan ontmoet. As julle nou nog nie ontmoet het nie, so kom in en kom wys gesig. Ek wil net 'n versoek doen as julle asseblief ons net either in die comments onder kan laat weet dat julle beplan om te kom. Alternatiefelik sal my e-mailadres ook in die description wees. Stuur vir my net 'n e-mail met 'n little RSVP en sê ja, julle stel belang dat ons min of meer 'n syfer kan kry van hoeveel mense om te verwag, dat ons nou nie 200 kg se boerewors moet gaan koop nie, of as ons net 20 kg se boerewors het, dan gaan die boerewors te min wees. So laat ons net half 'n indikasie hê van hoeveel stokke, hoeveel katrolle, hoeveel goed om te bring, hoe groot area om af te boek. Maar laat ons net half 'n indikasie kan hê daarvan. Sakkie, as ek net iets sal kan byvoeg vir Lappies. Lappies, as jy dalk jou weg nou oop sien om daarna toe te kom, wil ek jou graag vra om 'n spom saam te bring. En iets om dit mee te gooi. Ek wil net bitter graag sien. Dit en 'n maker flout. Ek wil bitter graag daai twee goed net sien hoe operate dit. Ek het dit nog nooit gebruik nie, so ek wil graag ook iets leer vir die dag. Is reg? Ja. En daai makervrou, dink ek, dit kan ook 'n lekker video wees as jy vir ons 'n video daarop kan maak. Ek wil later in die episode wil ek juist rondom dit praat. Ek dink dis 'n tool wat ons moet meer implementeer in ons sosiale hengeling. En dan ek dink dis nou dit vir die gooi dag. En dan die tweede punt wat ek net gou wil aanraak, is onthou daai membership wat ons nou het vir die podcast, as julle ons 'n bietjie wil ondersteun. Ons het nou 36 episode wat ons nou vir julle uitgesit het. Verniet gratis verniet en ons het nog 'n klomp wat kom. So as julle ons maar net vir al die harde werk wat ons aan die kant wil doen, wil bietjie ondersteun, join daai membership. Dit help sommer net vir ons om die kwaliteit bietjie hoër te kry, om net vir ons bietjie meer die moeite werd te maak. Dis regtig straightforward, moenie bang wees nie. YouTube is 'n baie bekende platform. Hulle doen biljoene in turnover elke jaar, so is nie dat hulle net gaan weghardloop met jou geld of jou kaart gaan spam nie. Dis regtig straightforward. Ek het 'n videoetjie gemaak hier op YouTube om vir julle te wys hoe om te join as julle nie seker is nie. En as julle nog steeds nie seker is nie, kan julle my altyd e-mail en dan kan ek julle stap vir stap deurvat om julle te help hoe om dit te doen. Ja, ek dink dis dit vir die administratiewe gedeelte vir vandag se episode. Kom ons spring bietjie in op die die inligting van oom Lappies af.
So Oom Lappies is baie wel bekend vir sy karpengel liefde. Dis kennis wat hy het, wat hy oor jare en jare opgebou het. Maar hy is ook baie betrokke met die gewone papgooi faset, soos wat ons maar doen. So ons gaan 'n bietjie gesels rondom die kennis wat hy kan oordra van die karp faset af terug na die papgooi faset toe. Ons het met die vorige episode dat ons baie gesels rondom die Jody Rick en al daai van goed van hoe hulle van die grond ver van die grond af hengel en goed. Dit is 'n vreeslike interessante episode gewees rondom die karp. Maar vandag gaan ons dit nou 'n bietjie terugbring na die papgooi faset toe. Oom Lappie, so wat sal oom sê? Wat is 'n groot ding wat oom van die karp faset af kan vat om terug te bring na die papgooi hengel toe? Nou right, Sakkie, die eerste ding is as enige oewer geboek is en die mense arriveer daar, dan het hulle gewoonlik maar hulle inligting wat hulle kry van ander mede-hengelaars wat op 'n vorige naweek 'n Elite of 'n Romani of iets daar gehengel het. Maar as jy nou na 'n venue toe gaan waar die inligting nie so maklik bekombaar is nie, as gevolg van die mense wil nie die inligting met mekaar deel nie of jy kon net nie met iemand gesels het nie, dan kom jy daar by die waterraad en jy besluit net maar right, ek het gehoor op 'n vorige geleentheid, dit is 55 en 75 en 105 of 125 meter afstand. Maar jy het nog steeds geen benul van hoe lyk die bodem op die onderkant nie. Jy weet nie hoe diep dit sit op daardie afstand nie. So jy het so vinnig nog geraak in die makerfloat. Nou daai hele proses van hoe om 'n makerfloat te hanteer en hoe om te gebruik en dan die inligting wat jy kry wat op die makerfloat dan nou reflekteer wanneer jy hom dan nou so pop is dadelik oordraagbaar na 'n kaart toe wat dan vir jou kan waar jy dan al die afstande en dieptes met mekaar kan die kontoure optrek. Daar is op YouTube is daar 'n feature finding 'n klip wat gemaak is deur Peter White en Dean Pelser. Die ding is volgens my baie volledig, so as die mense dit sou wou navolg, kan hulle dit met die grootste liefde gaan doen. Ek sal die link onder in die description sit vir daai video. Ek sal hom kry, dan kan jy gaan kyk. Ek sal daai link van hom Dean daar sal sit. Dan die ander gedeelte is as jy daai gedeelte nou klaar gedoen het, nou het jy die dieptes bepaal. Nou, hoe weet jy hoe voel die bodem? Nou, al hierdie inligting wat jy nou heidaglik probeer vaststel, word gedoen met 'n spom of 'n makerrot met 'n skoon gewig. Die gewig lyk omtrent seker as ek nou soveel wys, dan hy lyk in daai tipe van 'n vorm. Dan het hy seker knoppies aan die kante van die gewig. So Fox maak die gewig en Korda maak die gewig is 'n fisiese feature finding gewig. So nou gooi jy nou weer die gewig op daai afstande uit wat jy nou gesien het daar's kontoure. En nou trek jy dit met hierdie makerstok wat nou die braid het. Wanneer die stok se punt deeltyd so maak, is dit wanneer daai gewig hop op die grond en dit is soos 'n gruis. Hulle noem dit gravel in Engels. Is dit 'n gruisbodem. Wanneer jou stok se punt deeltyd so bly en jy trek en hy wil nie iets dan is jy in die silt, in die sluk. So daar kan jy dadelik begin voel, as jy die sluk, daar kom hy. En dan begin jy stok se punt nou dit doen. En dit is gewoonlik waar jy die aas wil neersit. Nie noodwendig waar jy die voer wil neersit. Jy moet onthou, daar's 'n groot verskil tussen hoe ons die karpengel doen en wat gebeur in die papgooi. Die papgooi het jy rietvlei treis, die aas is reg langs die bol, en aan die onderkant van die bol, en as hy in die water gaan lê, is die aas altyd reg rondom die bol. Nou by karpengel gooi ons glad nie 'n mieliebol. Ons gooi 'n gewig, en ons gooi 'n PVI sakkie, wat omtrent so groot is soos hier, die eerste lid van my duim, wat jy dan nou deurtrek tot naby die hoek, en dan haak jy die hoek in die kant vas, en jy gooi hom met 110, 115, 120 gram gewig, so ver as jy hom kan kry, want nou voer jy weer oor hom met spom, wat dan as hy voer so aftrikkel, dan maak jy 'n baie groter bedding oop. So die aas is nie fisies om die mieliebol wat jy dan nou sou wou vergelyk met die papgooi. Dis die een gedeelte. Die ander gedeelte is, jy wil altyd seker maak dat jou aas deur die vis raak gesien kan word. So, dis hoekom ons nou al hoe lank nou al hengel met 'n floatie. 'N floatie was gemaak en het die eerste keer toe ons begin hengel het ons met polistireen balletjies gehengel. So hulle was controversial ja. Topic back in the day. Vir die mense wat gehengel het. Ek het nou nog 'n vis gesien vrek van polistireen, maar nou ja, dit is te polistireen balletjie vergiftiging.
Maar ja, dit is die lang en die kort van tussen die karpingel en die spesie. Jy weet, ek gaan sit op 'n swem en daai swem sit ek vir 72 uur. So ek moet presies weet wat se tipe kontoure is daar. Ek moet weet is daar enige natuurlike features, is daar 'n boom, is daar watergras. Jy kry daai fyn watergras en dan kry jy daai Canadian wheat wat lyk soos in damme het die blessoeners altyd hulle neste gemaak in die dam met daai Canadian wheat. Dit is so 'n stringe watergras. Ja, en dan wil jy baie graag, jy moet onthou, silt is nie altyd sleg nie. Maar daai silt wat stink is sleg. So, dan gee jy my sê maar hoe ruik jy die silt? As jy daai gewig stadig trek en jy bring hom op die kant, is daar van daai modder particles wat op daai knoppies vassit. En jy kan daar in vat en jy kan dit ruik en jy sal dadelik agterkom. Reg, hierdie silt ruik jy, ja. Jy weet, nou, daar's 'n groot verskil tussen silt in Harties en daar's 'n verskil tussen silt in die Valdam. Ja, so die Valdamse silt is gewoonlik waar die rivierbeddings loop. Harties is nou daar 'n klomp fermentasie van die jacinte wat plaasgevind het daarsoos sal ek sê areas wat weggevreet is deur die vis, want as jy nou na die vis gaan kyk in Harties is daar's groot vis, maar die kondisie van die groot vis is nog nie waar hy moet wees. Daar's 'n groot verskil in die kondisie tussen Hartiese vis en Roerkoppiese vis en hulle kom met dieselfde riviersisteem uit. Maar irrespective dit gaan oor die fisiese silt vaststelling en dan jy wil baie graag weet waar die grys is. So as jy dan nou daai grys gedeelte getarget het en jy dit gekry by die stok, hak jy net weer die lyn in aan die kant of jy kan dadelik vir jou 'n line mate opsit. Of jy kan dit inklip en dan as jy weet op die kant is op kan jy dit uitmeet en dan weet jy nou right, dit is die afstand wat jy wil hê. So jy weet baie kere gebeur het dat die ou in jou regterkant dit lyk vir jou of hy ook die 75 hengel maar jy het nou ingeklip op 75 maar jy kry nie 'n vis gevang op 75 nie, maar jy gooi op wat jy sien wat hy doen. Nou hy's dalk net op 'n 85 en dit lyk vir jou omtrent dieselfde wanneer jy hulle gooi. En hy is op 'n gravel patch en jy's in die silt. So dit is daai tipe van goeders wat jy dadelik moet bepaal voordat jy daai 7 uur se sein kry, want jy wag te doen. Dit is binne in die papgooi gedeelte is dit ook nog toelaatbaar. So dit is een gedeelte. Die ander gedeelte is ek wil net gou ietsie daar net inlas. Ietsie wat ek dink die luisteraars moet net kennis vat, want wat onder daar gesê het is as die ou langs jou op 75 hengel, sy 75 en jou 75 is nie dieselfde nie. Dis nie te sê dat omdat hy vis op 75 kry, jy gaan vis kry op 75 nie. So daai wat oom Lappies nou sê is dat hy hengel op 75, maar hy lê op 'n mooi, soos hom sê, 'n gravel patch. Jy gooi 75 en jy lê in so dik silk. So dis maar net wees bedags, nie dink vis is net op 'n distansie nie. Vis is dis nie net 'n distansie vir 'n vis nie. 'n Vis weet nie hoe diep dit of hoe ver hy van die kant af is nie. Vir hom gaan dit oor meer as net dit. Ons taak het 'n afstand vir daai vis. Hy worry nie of hy op 65 is of 77 is nie. Dit maak nie vir hom saak nie. Dit maak oor wat gaan op die onderkant en wat gaan in die res van die waterkolom aan. Ekskuus oom. Nee, dis 100. So die volgende ding wat ek wil graag vir die luisteraars sê is die mense moet onthou dat omdat ons nou so 'n groot gewig gooi in die karpingel gemeet teenoor die pap. Ons hengel nog steeds met dieselfde dikte lyk. 10 pond is 10 pond. Maar die trek daai 125 gram gewig met 'n hoekaas en 'n klein sakkie, deur die lig baie verder en vinniger as wat dit gaan wees met 'n rietvleitreis met 'n mieliebom. Nou, as ons dit gooi voordat daai hoekaas by die gewigstelsel die water slaan, dan is ons al besig om hom te verder, laat hy spoed verminder in die lig en of ons het hom wat ons hom vashou dat hy die klip slaan in die sakkie sop net saggies deur sodat daai 125 gram gewig nie die water in forceer nie maar dat hy sagter op die water gaan lê en dan voel jy daai gewig af totdat jy voel hom op die stok dan settel jy net. Wat die mense nie doen in die pap gooi nie is hulle gooi nie hierdie ding laat as daai mieliebol die water slaat dan moet hy fisies en dan kom gewoonlik so 'n stukkie water weer uit want dit is hy is perfek neergesit. So hoe sagter jy hom neersit en nie weer karring om die lyn stywer te maak en so groot polies maar aan te sit om hom nou dalk in die silt te trek want al wat jy nou doen is as jy nie daai boog manage nie,
dan trek jy al die aas fisies in die gemorsing wat jy nie wil hê nie. So hoe minder jy om daar gaan irriteer, hoe beter is dit. So die mense moet dalk daar aan kyk om as hulle gooi voordat hy die water slaan of as hy die klip slaan, dat hulle hom nie vashou agter die maar as hy die klip slaan, dat hulle hom saggies neersit dat hulle kan agterkom dat hy maak eerder nie raai poep as wat hy die tok in die water in en is 'n groot splat van water. Lappies, as ek gou daar kan inkom. Ons het nou met daai wat se 2 maande terug twee klap kompetisies terug wat jy daar baie groot sakvis by HV gevang het. Toe jy nou ook vir my die middag gesê dat jy gooi hom en jy los hom en jy laat die jy kan ek nie verder in die lyn nie. In die geval waar jy dwarswind het, hoe maak jy? Ek bedoel, jy en Spikes byvoorbeeld het daai dag saam op die pen gesit in Hengel. Het jy links of regs op die pen gesit? Ek was op die regterkant en Spikes was op die linkerkant. Nou het die wind van links na regs gewaai. Ja, nou kon ons veronderstel was omgeruil. Ja. En jy het op Spikes se kant gesit en daai en jou lyne waai nou hiervoor drift nie voor Spike in. En Spike skry 'n vis en hy haak jou lyn. Hoe werk jy rondom dit? Hoe manage jy daai lyn wat jy sê wat jy glad nie jy raak hom nie. Ek sukkel om vir myself uit te veer want ek weet ek het destyds mos daan Trigard 'n groot geveg gehad oor 'n ou se lyne wat by die SA's voor my ingewaai het en elke keer het ek hom uitgetrek. Hoe maak jy? Alright, so dit hang alles af van hoe sterk die wind waai. As die wind nou regtig teen 'n redelike spoed waai waar jy nou al amper nou daaraan dink om op te gaan na 'n groter gewig toe, dan sal ek jou net aanbeveel om net nog 'n bietjie rustig te wees want in 10 minute, 15 minute mag die wind sagter waai en nou gaan jy weer nie byt kry want jy het nou te groot gewig. Die tweede gedeelte is gaan en staan aan die ander kant van jou penmaat as die wind van links na regs waai, gaan jy aan die ander kant van sy stokke en jy staan omtrent nog so 10 meter weg. En jy gooi nog steeds waar jy gooi, maar jy doen jou line management van daar waar jy gestaan en gooi het. Sodat daai boog wat jou in die water gaan lê nou na jou toe trek. As jy nou weer terugkom en jy loop nou met jou stokke en jy gaan oor sy stokke en jy gaan sit dit weer terug op jou, dan lê jou lyne reg voor jou. Dieselfde met wanneer hy sou gooi. Dan gaan hy nou nog verder na sy linkerkant toe en hy gooi en hy staan daar en hy line manage sy lyn en dan kom hy terug met sy lyn en dan maak hy seker dat sy lyn voor hom is. Dit help vir hy staan agter sy kas en hy gooi voor hom, want dan gaan sy boog heeltemal oor my wees en ek gaan elke keer in sy boog gooi en ons gaan mekaar begin haak en dit gaan 'n frustrerende dag se hengel wees. So jy moet net so bietjie die omstandighede analiseer en dan moet jy besluit reg. Dit is wat ek gaan doen. Ek gaan staan want die ou die regterkant is baie makliker om uit die moeilikheid uit te kom as wat die ou is aan die linkerkant. So as jy nou klaar gegooi het en jy het nou jou punte daar en jy begin al vis kry op daai area, moenie nou gaan wegbeweeg van jou area af nie. Beweeg jy net na die linkerkant toe sodat jy dan nou aan die linkerkant van sy stokke kan staan. Gooi nog steeds vir jou spot, doen die line management tot die lyn op die water nou al dryf, dan kom jy met jou stokke terug, sit hulle op, jy sit jou poliesman aan, al lê hulle in die water, al wat jy doen is jy trek hom net rustig, stadig, totdat jy met die poliesman nou amper uit die water uit wil kom, nou kan jy sien reg, nou die lyn is nou gesettel, hy is reg voor jou, en dan los jy op, moenie verder kar nie, want dan trek jy dit goed in die gemors. Ok, so jy doen dit nog steeds, jy sit nog steeds vir jou poliesmandjie aan en jy trek hom nog steeds stadig tot jy hom net kan uitlig. Korrek. Okay, en dan sê ek met jou. Okay, nee, dan ek dacht net jy los hom heeltemal net laat hy net maar daar nee, dan daai kant toe wyk. Ek wou sê hier dit gaan nie werk nie. Ja, dis presies dieselfde weer met die karpengel. Jy weet, ons gooi die ding en ons probeer hom ook so lig as moontlik hou. En dan op jou ons noem dit 'n pot. Het jy jou alarm? Daar's jou alarm en dan het jy jou swingerarm wat hierso op die lyn is. So daai swingerarm trek in elk geval die tension uit. So as jy hom gegooi het en hom neergesit, swingerarm aangesit, dan sal jy sien hy begin so stadig sak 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 sak. Daar al wat dit doen is al die tension uit die lyn. Maar onthou, ek sê nog steeds ons gooi met die karpengel, gooi ons baie verder as ons hengel met die pap gooi. En as ons dit hengel dan is dit amper soos 'n speed trap. Weet wanneer jy nou 'n Zikriek gooi wat sakkie dan net aan geraak het. 'n Zikriek is daai verskriklike 3-5-7 meter hoeklink met 'n groot gewig op die grond. So die gewig is op die grond
en hierdie ding is 7 meter van die bodem af, en dit is waar hierdie artificial high density foam is. So van die katrol af tot teen hierdie gewig is dit soos 'n speed trap, en jy sit 'n swaar swinger aan, want as hy daardie gewig so eentjie beweeg het, is daai 7 meter wat daai vis al daarbye van. Hy het al die ding in sy bek, hy het nou jou gewig soveel beweeg, so as daai ding net beweeg, dan moet jy weet hy's aan. Ja. So daar's groot verskille, maar jy weet, as jy dit almal onder een sambreel gaan sit, dan kom jy agter dat daar is goed wat mekaar kan komplementeer. En aan die ander kant ook is ons, jy het nou ook gepraat van 2027. Die enigste manier hoe hulle sal karp hengel, papgooi hengel, sal erken as 'n FIPS sport, is dit moet altyd 'n safe reek wees. So as jy nou na reefvlei gaan kyk, so die gewig op jou hooflyn gly, hy moet glad nie 'n manier wees dat hy teen iets kan slaan soos 'n gummy of iets nie. En een hoek. En dan as jy sou wou hengel met 'n valdam strop, gaan daai valdam se swivel, as die vis die hoek in die bek het, moet die swivel ook boontoe kan uitgaan en hy moet kan afkom. So daai swivel moet oor iets kan gly. O, oh, om lappies. Daar gebeur iets. Daar gebeur iets. Kamera het 'n bietjie geval daarso. Right. Yes. So die swivel op die valdam aan die bokant moet kan gly oor 'n tipe van 'n bead, maar hy kan nie daar gaan vassteek nie, want dan sit nie 'n veilige riek nie. Maar hulle sal aan werk as hulle die geleentheid kry. Hulle het nou al met die vorige 2019 wêreldkampioenskappe het hulle al die geleentheid gehad om dit te kan tentoonstel. Ek weet nie hoe ver het hulle gekom om dit probeer dryf nie, maar laat ons sien. Die wêreldspele is in 2027 hierso, so dit is 'n geleentheid wat hulle het. Op die stadium, as ons praat van ons Australiese span wat nou, en ek dink dit gaan nou in Oktober, van hulle November. Ja, November, ja. So hulle gaan November gehad hulle 'n toetsengel teen Australië. Ek weet nie wie almal daar gaan wees nie. Ek het gehoor daar was roemers dat daar dalk 3 spanne sal wees, by irrespective. Nieu-Seeland. Daar gaan hulle in elk geval net een hoek hengel. So dit is dalk die tree in die regte rigting dat hulle daai gedeelte kan aanspoor en meer 'n pressure wise motivering kan gee dat ons dalk in Suid-Afrika kyk om die papgooi gedeelte ook oor te skuif nou na een hoek. Laaste vraag rondom die blind management story. Hoe voel jy rondom die situasie wat ek persoonlik weer probeer doen deesdae om te gooi en so vinnig as moontlik my poeliesman aan te sit, en ongelukkig as gevolg van die ouderdom verkies ek maar 'n groter poeliesman. Ek wil nie hy klein poeliesmandjie soek kort nie. So ek sit 'n groter poeliesman aan met die hoop, of nie die hoop nie, ek redeneer, ek dink hy behoort om, ek wil voor terwyl hy lyn nog nie onder op die bodem lê nie, dat hy swaarder poeliesman hom vinnig gaan intrek en laat jou lyn reg het gaan lê, en dan lig ek hom nou nie uit die water uit om hom in die silt in te trek nie. Ek lig hom dat hy net so bo op die water lê. Hoe dink jy? Glad nie 'n probleem. Ek het glad nie 'n probleem met 'n swaar poeliesman. Ek het net 'n probleem met 'n swaar poeliesman wanneer die wind verskriklik waai. Maar nou vererger jy dit. Want eerstens, die boog in die lyn kry al klaar die weerstand van die water wat al reeds teen 'n spoed is. En nou het jy 'n swaar gewig wat nou dit net 'n bietjie meer aanjaag. So nou is jy besig om jou, veral as jy lig hengel, jy weet, baie mense hengel heidaglik 'n 1.5 as hulle uiterste gewig. En ek stem saam, dit is waarna toe dit moet wees met die papgooi. As jy kan wegkom met 'n mushroom 1, nog te beter. Maar nou het ons al 'n 35, 45, 55 en 65 link gewig. En as jy daai goeters hengel, dan is dit verseker in 'n dam waar dit 'n baie harder bodem is. Punt nommer 1 en punt nommer 2 is, jy wil die ekstreem afstande hê. Maar wanneer jy nou in 'n area is, veral kompeteerend in 'n SA of in 'n liga, hengel jy so lig as moontlik, so diep as moontlik, en dan wil jy wegbeweeg van daai gedeelte af. Ek sou sê as die windomstandighede dit sou toelaat en jy kan nog wegkom met die wind kom van vooraf, dan kan jy hengel met 'n swaar poeliesman, jy kan hengel met 'n ligte poeliesman, is up to you. Maar as dit vir jou werk, Barry, dit werk vir jou.
ek kan nie vir jou sê daar's 'n reg en verkeerd om dit nie. Ek sien net hoe ek voel daaroor. Mm. Ek dink net wanneer dit dwarswinde is, so ek eerder wegbeweeg van 'n swaar gewig af as 'n ligte gewig. As ek omgegooi het en ek die polisman aangesit en in die wind hou hom nog heeltyd in die lug, dan gaan ek hom nie nou in die water sit nie, maar nou gaan ek dit nog vererger. Ja, so dan bly hy maar in die lug. Want nog altyd die mooiste buite wat jy altyd kry is wanneer jou polisman so ja, hy kom so uit in 'n dampig in die kontrol eers loop. Weet so dit is maar alles hoe jy gemaklik is daarmee, maar ja, ek hou nog maar van die klein polismanne en op die einde van die dag my seun hengel gelukkig baie saam met my, so hy sê vir my pa daar buite al. Ja. Nou, iets wat ek net gewil sê is dat oom Lappies toe hy dink gepraat het van om die slek of om die slek nou maar te beheer, het hy gewys van hy het so gemaak. Nou ek weet nie hoeveel van die sosiale hengelaars sal verstaan wat oom Lappies doen as hy sê so nie. Wanneer ons die line management doen, as jy klaar gegooi het en jy het jou byl arm nou toegemaak, moet nie die katrol draai so dat die mense sal in katrol nie. So wat dat oom Lappies hulle nou maar doen, wat meeste van die ouens doen, is jy sit jou bytrainer aan en jy draai fisies die spoel met jou hand. Want dit is baie meer egalig, jy kan baie beter beheer, jy kan baie stadiger doen. Want met die nuwe katrolle, as jy een wind doen, een wind is hoeveel omwentelinge? Kom ons sê wat, 10? Wat is daai ratio wat hulle nou al het? Ja, 7:1. Nee. So ek bedoel, as jy een jy dink jy draai net, jy gaan net een draaitjie doen, nee. Dis verskriklike vinnige beweging wat jy het op daai lyn. So dis hoekom hulle van die spoel draai het stadig met jou hand. Jy het baie meer beheer, is baie stadiger, is baie meer controlled. So toe hom Lappies nou so maak, hy praat maar net van jy vat fisies die spoel met jou hand en jy draai hom so stadig as wat jy kan. Maar as ek dit nie misverstaan nie, dit is wat hom bedoel het daarmee, nê. Dis presies. Maar ja, so dis iets wat vir ons nou maar werk. Dit is al enig iets wat pa rondom die line management nog wil nee, ek is happy. Sakkie, wat ek ook net graag wil met almal deel, is jy weet goed wat baie goeie resultate vir jouself gee, hou jy altyd naby aan jou. En ek het nie 'n behoefte om dit naby my te hou nie, want enigiemand wat al in my area gehengel kan om my te kom en my kom vra, sê ek vir hulle, sê dis presies hoe ek dit hengel. Of jy dit nou gaan glo en dit gaan toepas, dis ek het vertroue daarin. So dit pla my lankal nie meer. As die ou my vra, sê ek van presies hoe ek hengel en hy kan maar met daai enige maak wat hy wil. Maar wat ek vir die mense wil sê is, hierdie tyd van die jaar is dit verskriklike groter vis wat baie meer intelligent eet. Jy sal baie groot visse vang nou met 'n 8 mil of 'n 10 mil of 'n 12 mil pop-up. Soos daai damme soos Roerekoppies en Hartbeespoortdam. Die ouens vang daar vis tot oor die 20 kg heidaglik op 'n hoekasie wat man, dit is nie eens 'n vyfde van die vis se oog nie. Jy verstaan wat ek vir jou sê. Nou, as hy daai klein asies nou voor, dit is nou spontyd. As hy daai klein asies nou eerder verkies voordat hy nou 'n groot tiger nut of 'n voer area gaan verorber, is dit presies dieselfde aan die Valdam en dan die met die papgooi gedeelte. Die ouens moet kyk na die kleinste floutie in hulle floutie containertjie. Daai ding dalk nog in die helfte sny en hom aansit. En dan moet hulle die deegie aansit so klein as wat hulle kan. Nou die enigste manier hoe ek 'n klein deegie kan aansit is om 'n skerpbek tang te vat, die hoek in die buig vas te hou en om van die oogie af die deegie agter daai klein floutie aan te sit. Sodat daai floutie so klein is soos 'n ryskorrelkie en dalk nog kleiner agter daai halwe floutie. Die ander hoekie sal ek dan nou net 'n klein deegie aansit wat lyk soos 'n ryskorrelkie. So wat jy op die bol en goeder sit, dit is jou prerogatief. Maar ek het op 'n vorige geleentheid gesê ons vang gereeld en baie vis met die anys. So die harde geur wat anys, daai ligeries geur, ek weet nie hoekom dit nou nog so goed werk in die val nie, maar die mense moet maar dit te gou gee. Ek is seker hulle sal aangenaam verras wees met die anys. Hengel pa nog met anys? Ek het lanklaas gehoor dat pa met die anys hengel. Ek probeer, maar ek het bitter lanklaas sukses met dit gehad. Maar ek het dit per toeval nou by
met daai laaste klap kompetisie by AV het ek dit weer probeer, het ek nog vir Jean hulle gaan wys hoe die goed geëis is en jy dan nou eintlik met 'n probleempie sit, maar ons weet mos wat, dan sit jy maar net in jou sak en dan sort jy hom weer. Ja nee, maar ek weet nie, ek het self regtig lanklaas daarmee sukses gehad. Maar ek is bewus daarvan dat daar 'n hele paar mense wat elke week vir ons sê dat hulle werk kry hulle vis met die anhuis. Ag Ber, ek dink dit is maar soos enige ander aas. Wanneer die veldbrand begin rondhardloop vir die kommunikasie, begin die mense dit te maar, ek het al 3 keer daarvan gehoor, kom ek probeer. En dan wanneer hy dit nou, dan vertel hy dit weer vir 3 mense en so gaan dit maar aan. Maar net om daai anhuis wat so kristalliseer wanneer dit koud raak, te oorbrug is, maak maar seker jy vat vir jou 'n flask warm water, want hierdie hande van my is nou soos Barry se al oud. Ek haat dit om dit in daai koue water te druk. So ek vat 'n flask en ek gooi hom so 'n kwart en dan sit ek maar die damwater by, dan is daarom nou nie meer vuur warm water nie. En die hele tyd bly dit by borrel anhuis daar in staan. So wanneer ek hom aansit, is dit regtig visie soos in 2 druppeltjies en that's it. Ek sit nie meer as dit tot nie. En dan vra hulle vir my, wat sit jy nog al by? Sê ek, nee niks, net 2 druppeltjies. So ja, dit is maar iets wat die mens maar moet gaan probeer. Dit is wat ek maar net vir die mense kan sê, is wat my pa nou maar al die jare gedoen het. Ek weet nie of pa dit nou nog doen nie, maar toe as junior, toe ons nou regtig nog baie gehengel het, waar ons amper elke naweek by die dam probeer gewees het, dan as ons in die winter gaan hengel het my pa, ons het so 25 liter kan emmer gehad, by die emmer, ja, ons het baie die emmer gebruik, ja, ons het altyd die emmer gebruik, altyd die emmer, die milli emmers. Dan my pa gaan dat ons net skoon gewone warm kraanwater. Gaan by die huis, maak die warm waterkraan oop. Ons het 'n warm waterkraan buite gehad. Letterlik, ek dink dit was vir dit. Ek dink Paul het daai kraan buite gesit letterlik net vir dit. So ons het by die kraan buite het ons 'n warm waterpyp laat uitkom uit die geyser uit dat ons buite kan die warm water uithaal. Maak ons daai 25 liter kan vol warm water en ons sit hom agter in die kar. As jy daar by die werk, by die huis, ag by die dam kom, vat jy jou emmertjie, jy skep vir jou lekker emmertjie warm water uit. Dis nie kookwater nie, maar dis warm. Dit is nie kamertemperatuur water nie. Dit is nog steeds warm water. En daai water bly warm vir 'n surprisingly lang tyd. En dis net lekker as jy daai voer meng met daai warm water. Dis daai, jy bring daai popcorn geur sommer net so uit. Dit was sommer net lekker gewees om nie in die oggend vroeg in die water te hoef in te gaan loop, emmertjie water te gaan vat, koud uit te kom, jou hande, koue hande in koue water in te druk. Dit was sommer net 'n die enigste ding wat ek rondom dit sorry man, rondom dit kan sê. Een van die ouens, ek kan nie onthou wie nie, het vir my op 'n stadium gesê, dis hoekom 'n ou se hande of jou vingers so in die winter bars. So bars is van daai warm water. Hy sê gooi weg die warm water, vat my jou koue water. Jou hande gaan miskien nou koud kry, maar hulle gaan nie so stikken draak nie. En ek het heeltemal opgehou daarmee. Ek doen dit glad nie meer nie. Ja, maar dit was as 'n junior waar ons hande nou nog redelik jonk is. Nee, dit was lekker heerlik. Daar staan nie daar, jy kry nie vis, maar jou hande is in die water emmertjie staan nie. Sit jy net die vingers daarin. Wow, dit was sommer net ietsie wat vir my altyd uitgestaan het in die winterhengel. Ek vat eerder die gebarste vingers. Ja, ek stem saam met daai afgebreekte vinger wat niks voel nie. En nou moet jy nog gooi ook en jy voel nie die lyn nie. So nee, ek is baie gemaklik. Die vingers barst nie. En as jy die remedy wil hê vir 'n gebarste vinger is, vat 'n toothpick. Druk hom in die superglue die punt, daar waar hy barsie is, maak hom net so nat met die superglue. Druk hom toe. Jou vel groei van binne af buite toe. Jy het nie 'n probleem verder nie. As jy die naweek weer gaan hengel, is daai bars lankal weg. Jy hoop dat dit nie daar kom maar weer een in. Maar as hy weer kom en dan sit jy maar weer superglue. So, dit is wat ek nou al doen vir die laaste 20 jaar. Om superglue die goed van net aan mekaar. Om 'n stukkie superglue daarso. Klaar. Is dit so? En as jy jou vinger sny? Nee, dan moet jy eers gefokus hê. As gevolg van jy het 'n vingerhoed nodig gehad. Maar ja, ek dink op die einde van die dag enigiets wat jy kan met superglue dan, want nou jou vel groei van binne af buite toe. Selfs met die mense wat sukkel met gebarste hakke. Hulle dra verskriklik baie plakkies se goeders en dan begin hulle hakke bars.
hulle moet net dit 'n bietjie wegskuur en dan kan hulle maar super glue daar aangooi. Ons sal sien, hy groei van binne af buite toe, hy raak weg. Dankie Dok. Ek dog is 'n visvang podcast hierdie. Yes. Nou is ons al by my skerwe hake. Nou kom pa nog Vietnam toe waar pa net gaan plakkies dra, so pa moet daai goed maar gesoepe glue na toe kom. So maar basies super glue 2 hierso by my ou vir ons pa kom kuier. Ek kan net vir die mense by die huis sê ons begin nou al hoe meer opgewonde raak. Dis nou wat 27 dae, hè? Dan kom kuier. Ja. So ons al moet wik en weeg om te kyk wat ons gaan doen met die podcast vir daai weke. Julle gaan nie weet wat vir 3 weke as ek nie mis het nie. Ja. 3 maande. Ja, wel ek kan vir mense sê daarom oor 44 dae as ek terug. Ja. Nou, maar ja, ons sal maar kyk, ek dink ons sal 'n paar pre-record en dan dalk enetjie skiep. Ek sal nou maar ons sal maar kyk hoe die dinge gaan. Ek het gedink ons moet regtig, ek sal graag vir kyk of ons nie iets kan doen waar ons saam in die ateljee is nie. Ek weet nie hoe ons dit gaan doen met die headphones nie, maar ons sal maar kyk. Sal 'n plan maak. Ek is seker ons sal 'n plan sien hoe ons dit kan doen. Oom Lappies, ons sal net gou een topic wat ek nog regtig aan wil raak wat een van my een van die luisteraars vir ons ge-email het rondom die venue te analiseer as ek dit so kan stel. So die e-mail wat ek net vir die mense sê, die e-mail wat ek nou gekry het was 'n een van die luisteraars of kykers het vir my e-mail gestuur gesê dat hy's nie 'n gereelde hengelaar nie, hy hengel 5-6 keer 'n jaar. Wat hy kans kry om te gaan hengel. Hy sê so hy ken nie die venue so goed soos wat sê net maar die kompeterende hengelaars dit ken nie. So hy gaan nou maar na sy hengelwinkel toe en hy praat daar saam met die ou sê vir hom ja, okay, gaan kyk, daar's so 'n kommetjie, daar's 'n boom. Dis gewoonlik 'n goeie area. Hy sê maar op die einde van die dag gaan kom jy daar so dan jy vir jou een spot gesê en dan sit daar iemand op die spot. Dan moet jy nou 'n tweede plek kies. Hy sê en omdat hulle nie die kennis het van die oewers soos wat ons dit het nie, weet hy nie waarna om te kyk nie. Hy weet nie hoe om die oewer te analiseer nie om te besluit of okay, hierdie dink hy nou kan 'n lekker plek wees. Want hy sê dat hy dink baie keer kies hulle net die verkeerde plek want hy sê hulle sukkel maar op 'n gereelde basis, maar as jy 6 keer 'n jaar hengel, dink ek al gaan 'n paar goedes wat inpop. Maar vir oom Lappies, as ek vir hom kan sê, hoe belangrik is dit om of hoe kan 'n mens daai water analiseer? Hoe kan jy die oewer analiseer en waarna kyk oom as oom nou 'n spot moet gaan kies? Reg, so eerste ding wat ek wil sê is hengel ons kompeterend, dan wil jy altyd die buite hengel ons kompeterend, wil jy altyd die buite pen hê. Want aan die regterkant as jy die laaste pen het in die regterkant van jou is dan niemand. So jy wil altyd die buitepen hê want jy weet dat die buitepen gee jou altyd 'n voordeel. Nou kom jy daar by 'n oewer aan en daar's ons net 5-6 mense. So elkeen van ons het eintlik 'n buitepen. So nou moet jy gaan staan en kyk na die helling agter jou. Kyk van die water af agtertoe, kyk verder weg, hoe lyk dit? Waar is daar 'n konstante, dit sal ek sê, helling wat in die water ingaan? As dit heeltemal plat is, dan moet jy weet voor jou in die water gaan dit ook omtrent net plat wees. Tot met wanneer jy dalk 'n rivierbed of iets kry. So as jy na die helling en goeie kyk na die agterkant, dan moet jy ook kyk nou hier waar jy nou by die water langs die water af kyk, is daar 'n puntjie? Wat maak hy? Probeer wegbly van 'n kom af, gaan eerder na 'n voorste gedeelte toe wat 'n puntjie maak, dan identifiseer jy eerder dit as 'n potensiële plek waar jy kan wil gaan sit. Die helling agter jou sal vir jou die indikasie gee van hoe lyk dit dalk vorentoe in die water. Maar dit is wat jy gaan sien met die oog. Nou moet jy gaan fisies daar sal staan en dan moet jy maar 'n marker flit gooi. En soos ek gesê het is as hulle daai klip wat jy gaan laai gekyk het, dan gaan hulle baie beter begrip hê wat vir my om te probeer verduidelik op die kamera en hoe die ding lyk en dit is net moeilik. Maar ek kan net so vinnig sê, ons vat 'n afstand van 85 meter. Op 85 meter het jy nou 4,5 meter water gekry met die marker flit wat jy nou moes toe gepop het. Dit is perfekte water. Maar nou wil jy gaan hengel op 125 wat dalk nou in 7 of 8 meter water is. Dit is te koud. Die water, die vis, die groot vis sal laag beweeg want hulle metabolisme is baie stadiger as 'n jong vis. Dis hoekom die jong vis is altyd hulle gryp die kos en gaan weg. Waar die groot vis daar kom en hy sal so op sy gesig in die modder druk met sy pectoral sal hy die goed so losbak en sy gaan blaas uit. Vir die mense wat nie weet nie, karp se tande sit tussen sy kiewe. Sy kiewe oopmaak maak sy tande oop. Die waarop sy lip. Karp het nie tande in sy lip.
maar sy tande sit daar agter. Hy het 'n tong, hy druk die voer of wat ook al in sy mond het tot hy voel, okay, hier ding kan ek eet en dan sit hy hom na sy tande toe. So jy sal nooit 'n karp vang in sy tande nie, want jy gaan nooit daarby uitkom nie, maar as jy eventually 'n dooie vis gevat het en het hom oopgesny, dan kan jy sien. Ja, dit is baie fascinerend. Ek onthou ons het toe 'n junior het ek vis gevat vir my ouma om viskoekies te maak vir die kinderhuis. Dit ons het geslag. Dis die eerste keer dat ek daai tande gesien het. Dis ek ook net so. Dis verskriklike vreemde ding om te sien. Ja, dit is snaaks. Maar ja, terug te kom na daai ou toe is ek sou altyd, jy kan altyd inligting by mekaar maak by enige iemand. Dit is use it or lose it. Dis die belangrikste gedeelte. Maar moenie net gaan met daai inligting en dan verwag dat jy goeie resultate sal hê nie as jy nie die werk insit. Weet soos ek gesê het, ek sit daar vir 72 uur op 'n swem, ek moet daai swem maak werk. So ek moet uit die boks uit die features gaan identifiseer, met silt areas identifiseer, en gravel patches gaan identifiseer en dan besluit ek eers watse gewigstelsels gaan ek gebruik en dan wat komplementeer daai gewigstelsel. As dit nou 'n afstand is waar ek met 'n boilie pyp deeltyd kan voer, dan kan ek boilies begin hengel op daai afstand waar daai boilie pyp dan nou die boilies kan neersit. As dit gaan particles wees, 'n gooitjie particles met 'n slingshot of ek gooi dit met 'n spom en daai goeters val gewoonlik hier so in die omgewing van 150-160 meter. Maar irrespective, dit is hoekom ek sê ook, as ons gooi reg groot gewigte op daardie afstand om daar te kan uitkom. Dit is nie iets wat nou weer kan kantvat aan die pap gooi kan. Hoe ver gooi me my boilie pyp? Daai boilie pyp kry ook nou of die boilie, nie die pypie. Ek weet hom kan die pyp se te ver gooi. Verstaan jy wat? Ver gooi hom nie. Ja, ek sien dit by pa lag, weet ek nou weer my pa sien gooi hom die boilie. Daai boilie pyp hang altyd alles af van die grootte van die boilie wat jy gaan gooi. So die diameter van die boilie pyp maak die boilie pyp dan nou meer, sal ek sê, windweerstandig en dan ook die boilie, hoe harder daai boilie is wanneer jy hom voer, hoe verder gaan hy trek. So baie mense vat daai boilies en dan rehydrate hulle dit in 'n geur of in water en dan voer hulle so. Daar's ook 'n daadwerklike verskil in die klank as hy uit by die pyp uitkom. As hy droog is, dan maak hy so. En as hy gerehydrate is, dan maak hy so. Jy weet, daar is nie daai harde klank uit daai graphite pyp uit. En nou die ander ding is ook is soos 'n visstok. 'n 10 voet stok gooi nie waar 'n 13-6 gooi. Jy verstaan wat ek sê. So die ouens van die Oosblok lande is die ouens wat ek sou sê die pas ontgee met boilie pype in die wêreld. So jy, hoe langer daai pype is, hoe verder kan jy ding gooi, maar dit help vir jy het 'n lang pyp, maar jy het nie handspoed nie. So dit is hoeveel effort jy in daai ding in kan kry om daai boilie te kan kry waar jy wil hê. Maar ek sou sê as jy 'n boilie kan gooi 120, dan is jy al 'n meester, dan het jy die boilie pyp al bemeester. Yes, dis waar, ek het dit nie gedink. Ek het gedink, as jy so 60, 70, 80, joef. Nou weet, ons vlieg ook nou, soos wat Barry nou in Vietnam toe gaan, vlieg ons Kroasie toe nou, die einde van die maand, die 30ste. So ons het nou al klaar vir 'n paar scouts daar aan die ander kant, en hulle geef ons die inligting dat daar die ouens wat daar is masjiene. Weet, ek het gedog, Ukraine is in oorlog met Rusland, maar die ouens vang vis, hulle oefen nou al. Weet so, dit is nogal baie ironies, want dit maak nie vir my sin dat die land is in oorlog en jy kan ses reëse stuur na die wêreldkampioenskappe toe nie. So ja, maar hulle sê dat daardie ouens kan 'n boilie pyp ordentlik gooi. Hulle sê 140 meter met 'n boilie pyp is vir hulle niks. Ek het nou gemis my oorfoon het uitgegaan. Waartoe vlieg hom hulle? Ons vlieg na die wêreldkampioenskappe toe. Waar is nou in Kroasie? Oh, in Kroasie. Die wêreldkampioenskap is die 4de tot die 7de September. So ons vlieg die 30ste vlieg ons in en dan is dit nou maar eers weer al die goeders gaan kry, want ons skiet is altyd in Europa, ons skuif dit maar net tussen lande. So ons skiet is al reeds in Europa, dan moet ons gaan tiger nut soek, ons moet gaan mielies kry, ons gaan hempsaad koop, dan moet ons maar gaan ons ore uitleen aan die verskillende hengelwinkels wat alles aan ons al wil verkoop. En ja, gelukkig is daar daarom van die mense wat ons al jare lank ken, wat vir ons daarom nou nie meer verkeerde inligting gee nie, en of verkeerde voergoeders gee nie. So ons het daarom al 'n goeie vennootskap met van die lande, en ja, ons kan op hulle inligting wat hulle ons gee, kan ons maar staat maak.
Want nou, ek dink kom ons gaan gou na die laaste gedeelte van die podcast toe. Dit ons doen maar elke met elke episode hierdie recurring vraag. Nou ek dink ons hierdie recurring vraag begin doen na oom Lappie se eerste episode. So ons ja. So wat ons oom Lappie wat ons nou maar doen met die gaste deesdae, ons het nou vir hulle 2 of 3 vrae wat ons nou maar vir hulle vra. Dan kyk ons maar net die verskillende viewpoint van 'n persoon. So ek gaan vir 'n scenario skep, ons hengel by Vaaldam, kom ons sê op 85. En jy kry redelike konstante tempo. Nie fireworks nie, maar jy kry 'n konstante tempo op baie 85 85 85, en dan ewe skielik is die vis net weg. Wat doen oom eerste? Sal oom eerste 'n distansie change of sal oom eerste 'n combo change? Wat sal oom hoe sal oom se redenasie? Het ek nie daai 2 opsies? Nee, okay. Ek het al by reelmat al by 'n dam aangekom en dan vang ons die vis met 'n floutende deeg en 'n floutende deeg en 'n floutende deeg en so gaan ons nou maar reeldag aan want ons hengel en ons vang die vis met 'n floutende deeg. Jy het 2 hoeke gehad, so hoekom het jy nie al een hoek al oorgesit na net 'n deegie toe? Kyk wat dit gaan dan vat. Want wat baie keer gebeur is ewe skielik wil die vis nie meer net 'n flout hê nie of 'n flout en 'n deegie nie. Dit is die aas raak te groot want die floutie swel op en. So dan hoe kleiner die aas dan is, hoe beter is dit. Die volgende gedeelte is ek weet die mense haat maggots, maar 'n maggot raak nie groter nie. So moenie 5 maggots aan sit, jy sit 2 maggots aan. Dat jy net jou hoekasies vir kleiner vat en ek kan jou waarborg jy gaan weer terugwees in die vis. Dit is 'n gegewe. As die vis dan nou konstant en jy weet hierdie oewer werk dit so, jy begin op 85, jy skuif 105 toe en dan gaan jy oor na 125 toe en dan later sit oopspoel. Dan is dit as gevolg van 'n vlakdam en die vis beweeg agtertoe. Weet Leeuplaas is een van daai venues die daartoe ons hom nog geken het as Brouwer, waar die vis fisies agtertoe beweeg het soos wat die dag aangegaan het. Maar ek het gedink dit is maar net altyd oor die temperatuur van die water, want in die vlakker water is water hier by 11:00 al te warm en dan skuif die vis al dieper. Nou hier by 2:00 is dit nou jy moet nou jou arms afgooi om vis te vang. En dit is hoe ons daar vis gevang het, want Leeuplaas as Brouwer daai tyd was sentraal sy Gauteng se eerste keuse van tapwater. So ek sê maar net dat as jy eers sien dat die vis begin wegbeweeg, kyk jy eers nou na jou aas applikasie voordat jy net sommer dadelik begin skuif. Jy het 2 stokke, die ander een kan jy skuif en kyk wat gebeur. Een teen die ander opweeg. Maar moenie nou agtertoe skuif met dieselfde floutende deeg nie. Dan het jy regtig iets anders te geprobeer om te kon sien, want nou het jy die hele tyd gehengel op daai afstand. Die waterdiepte het nie verskil nie. Die water gaan nie warmer geword het nie en kyk jy na jou aas applikasie. Dis 'n goeie een. Ek dink nie ons het al dit gedoen om te sê gaan kleiner nie. Dis weer 'n bietjie van 'n nuwe point of view. Oom Lappies, en as ek vir oom nou kan sê dat oom kan net 4 geer profiele kies vir moeties, as ek nou so kan stel, maar kom ons bly op 'n geer profiel. Wat is oom se top 4 geere? Jy moet onthou dat ek hengel nou al voordat daar 'n superkaas was. En so ons het altyd begin maar met goeders wat ons kom koop in Checkers of Pick n Pay. En omdat ek daai tyd al daai goeders gekoop het, was dit maar goeders soos wat ons nou nog gebruik. Ons gooi dit nou net alles maar by mekaar. Maar ek gaan nou nie terug nou na daai tyd toe nie. Amandel is altyd 'n goeie. Dis 'n neutral een. Ek hengel altyd tog met amandel. Enige een van hierdie groot karpdamme is amandel vir my nog steeds met 'n tiger net en 'n sponsie wat ook al baie goeie rigting om na toe te beweeg. In die winter het jy 2 opsies van aase wat nog altyd werk. Dit is 'n cinnamon en dit is 'n anys. Awesome. En dan ons laaste recurring vraag wat ek maar vir almal vra is as oom Lappies nou 'n visvang podcast kon begin het, wie sou oom se eerste gas gewees het? En hoekom? Ja. Kyk, daar's baie redes vir seker die hoekom. Maar ek sal baie graag met GP so 'n gesprek oor gehad het. Ek het GP was self al penmaats ook geweest. Ek was al GP se spankaptein geweest. GP was al 'n wêreldkampioen geweest, as ek dit mis nie vir 3 geleenthede waar hy individuele wêreldkampioen was. Sy manier van dinge analiseer en doen op die dag en uit die boks uit 'n vinnige tweak of iets maak is altyd iets wat my geïmpres het. Asook sy akkuraatheid. Jy weet ons hengel teen die Tri Nations span
en GP het 'n stuk stok gevat en hom agter hom neergesit wat fisies nou na sy gooi area kan kyk, want hy het altyd sy stok so agter sy lyf uitgeswaai en hy het hom altyd oor daai stok geswaai. Toe ek nou daar by hulle kom, vat ek die stok en ek gooi hom weg. Hy sê vir my, "Is jy mal?" Ek sê, "Wat sê?" Hy sê, "Dis my rigtingaanwyser." So hy het maar net sy tricks gehad. So dis kom ek sê die eerste wat ek sou graag wou neergesels is definitief geskep. Ja, ek dink ons sal definitief hom bietjie op die podcast moet probeer kry. Daar's nou al 'n paar mense wat gesê het dat dit is hulle eerste gas. Wat hulle opkry, so ons sal definitief in die toekoms probeer om hom te kan wins om op te kom. Ek dink dit kan nog wel 'n insiggewende persoon wees om op die podcast te hê. Ek dink hy is definitief seker een van die top hengelaars in Suid-Afrika, as dit nie die top hengelaar is nie. Dit is 'n ou wat al twee fasette. Hy was individueel SA kampioen meer as een keer. Ek praat daar vir by die pap gooi en by die spesie was hy nou al 3 keer wêreldkampioen. So dit is definitief iemand wat as jy net luister na hoe hy dinge benader, dan kan jy dadelik weet hierdie ou weet waarvan hy praat. Maar as jy hulle ook 'n geleentheid sou kom kry om te kom praat met 'n ou met die naam van Henny de Pré aan die Karp Hengel gedeelte. Henny is ook is hy hy 7 memory banks van inligting wat hy met ons kan deel, want hy was al aan die monsterkarp gedeelte was hy al oor by al die lande in Europa en hy was self ook al individuele wêreldkampioen met die karp hengel, so ek dink hy sal vir jou ook 'n baat te wees as jy hom sou oorweeg. Dis 'n nuwe naam. Ons nog nie op die wishlist het nie. Ons wishlist lazy begin so stelselmatig so 'n bietjie groei. Maar vir die luisteraars by die huis, as julle enige hengelaar is wat julle aan kan dink wat julle graag op die podcast wil hê, julle is meer as welkom om dit om my te e-mail. As julle nie my e-mailadres het nie, moet julle net deel vorm van die e-mail lys onder in die description, kan julle net daarso klik vorm deel van die e-mail lys. Ek stuur vir julle een keer 'n week 'n e-mail. Jy kan reply op dit. Ek het vanoggend voordat ons hierdie recording begin en het 'n gou die e-mails net gehou, weer gecheck, het gewy al die e-mails reply. So kan julle vir my 'n e-mail stuur met as julle 'n idee het van 'n gas. Ek sê maar net weer eens, ongelukkig nie almal is bereid om te op die podcast te kom nie, en ons is daar's nou hard feelings rondom dit. So as daar iemand is wat ons nie opkry nie, daar's maar altyd 'n nie noodwendig altyd 'n rede nie, soos byvoorbeeld op GP, ons het tog nie met hom GP in kontak gekom oor dit nie. Ons sal definitief met hom probeer weer op die podcast kry. Maar met van die ander gaste wat ons al klomp comments en goed oor gekry het, van die mense is sommer net nie beskikbaar daarvoor nie, maar dis sommer hulle eie keuse en dis ons altyd maar sê no hard feelings rondom dit. Dit is al enigiets wat enige topik wat Paul gehou nog aan wil raak voordat ons die podcast afsluit. Nee, Sakkie, ek dink dis basies dit. Die mense kan maar net onthou van Saterdag en die wat belangstel, kom maak 'n draai. Yes. Oom Lappies, so ek dink kom ons sluit hierdie episode af daarso. Ek dink ons het 'n klomp inligting gekry. Iets van my kant af, ek wil maar net vir die mense sê dat ek dink daai make floats is ietsies wat hulle regtig moet bietjie moeite doen om te kyk hoe dit werk. Ek dink dis ietsies wat elke veral 'n sosiale hengelaar moet dit in sy kit kry. Ek wat hierso nou in Vietnam sit waar ek gaan na 'n dam toe wat ek nog nooit in my lewe gesien het nie. Ek weet nie hoe dit lyk nie. Jy kan met niemand praat want niemand praat Engels nie. En jy weet nie hoe diep dit is nie. Byvoorbeeld ek weet daar's nou 'n area ek het gehengel en dan ewe skielik kom daar so lyk soos 'n container skip verby op die dam. Waar hulle goed van die een kant van die dam na die ander kant van die dam transport. So ek bedoel as daar 'n shipping container boot of skip verbykom, moet jy weet dit is 10 ton 'n verskriklike diep dam. En as jy nie 'n make float het nie, trust my, ek het daai ding gedoen waar jy die gewig gooi en jy tel 1, 2, jy het geen idee hoe diep dit is nie. Dis meer 'n raai as enigiets anderste. En ek het nie 'n make float nie. Dis toe ek gesê dat ek wil kyk of ek vir myself 'n make float tipe ding kan maak. Maar gelukkig hooplik as my paal kom sal hulle vir my 'n make float saambring. Maar ek dink ek sal daai video van oom Dean Pelser sal ek onder in die description sal ek 'n link van daai video vir julle sit. Gaan kyk daarna, gaan kyk hoe daai make floats werk. Kry vir julle enetjie dat julle dit in julle kit het, dat jy weet min of meer net 'n
dat jy nie net 'n stab in the dark vat, en dat jy min of meer net 'n educated guess kan maak oor die diepte waar jy hengel. Ek weet met die boothengel is dit vir ons een van die belangrikste goed om seker te maak, is dat jy in die regte diepte water lê. Daar is ons lucky, ons het 'n fish finder wat vir jy precies sê hoe diep het is, so ons kan tot ons die diepte kry wat ons wil hê, ons kan kyk na hoe die bodem lyk en ons besluit daar rond te maak. Maar as jy van die oever af hengel, het jy nou nie die luxury nie, tensy jy die boekie het met die sonar ding, maar ek denk nie allemaal het dit nie, is goedkoper om kry net vir jou maak een vloot en doen dit. Oom Lappies, ons sal hem definitief hopelijk weer terugkry vir recurring, as een recurring gas. Dit is altijd my lekker om het om te gesels, as ons nog steeds soveel inligting wat ons van oom nog nie uit oom uitgekry het nie, so hopelijk kan ons oom weer convince om op een later stadium terug te kom. Wat wil pas he? Ons moet miskien vir Lappies vooral Laps, as jy nou daar in Kroasie is, stuur vir ons nou dan 'n bietjie 'n foto wat sakkies om op Original Podcast op Facebook kan share en vir mense wys hoe lyk die dinge daar by julle en hoe gaan dit en hoe vorder julle en hoe wat waar. Nee, as ons so maak, want daar is ook 'n Facebook page wat gehardloop word met live video's en goeder so. Ek sal dan die linkse foto's vir julle net dan kan stuur en kan die mense net inskakel. Ja, as my daai link by oom kan kry, dan kan ek daai link sommer op Facebook en goed share, dan kan die ouens also 'n bietjie kyk. Dit kan interessant wees. Nou dan kan ons definitief nou as hy terug is, dan kan ons hom nou weer 'n bietjie kry en hoor hoe het dit gaan en hoe was al die stories daar. Ja, definitief. Maak so. Oom Lappies, maar nogmaals dankie dat oom nog 'n week vir ons gewag het. Dankie vir die moeite verlede week. Het was 'n bietjie van 'n rondneek. 2 dae gewees, maar ons waardeer die moeite wat oom aan daai kant vir ons doen. Ons vra om verskoning vir die technical difficulties van verlede week, maar ek dink die week was dit 'n bietjie makliker. Dankie vir oom se tyd. Ons waardeer dit. Plesier. En ek hoop die luisteraars daar by die huis het vandag se episode weer geniet. Ek dink daar was 'n klomp inligting wat hulle sal kan help. Dit is gewoonlik, hierdie podcast sal nie moontlik wees sonder Pa nie, ek bly Pa se tanne is weer al seel en ons het nou besige 3 weke wat vir ons voorlê voordat jy nou vlieg. So kom ons kyk hoeveel podcast ons kan doen, hoeveel episode ons kan doen. Dit is nummer 1 vir die 3 weke, so kom ons gaan. Maar baie dankie vir Pa se moeite. Dit is 'n plesier, Sakkie. Een van die mense sê vir my, nou hier na einde van verlede week, toe sê die ou vir my, hy is nou blim, tussen my tand is reg, was Lianal by dokter vir haar hand. ek het ook maar net gesmaal, so Lianse knekels is weer heel, en my tanden is heel, so ons is weer gefix. Ready to go. Alright, sien vir julle een van die dag. Onthou van die Gooi Kliniek, Saterdag stuur vir my boodskap net om te laat weet, dat julle is bereid, of julle is beplan om te gaan. Laat ons net min of meer een kasie kan hee. En ja, as jy dit tot die ver gekyk het, wil ek vir julle dankie sê, en dan sien ons julle volgende week. Cheers!